Ja, daar sê baie dankie aan almal wat in hulle derduisende opgedaag het, nog een kom bereik en gestroom. Excuse, ouwens, as jy nou vir my begin 'n WhatsApp stuur, is dit die verkeerde tyd. Nou ja, so ek sê, in julle duisende ingestroom, vreeslik baie dankie dat julle my aangesluit het vandag. Teen die tyd jy daarom seker al jou boeretroosie gehad, vandag sinne is marulas en al die mooie dinge. Lekker om met julle te gesels van all over af. Ek hoop net julle kan my hoor. Baie keer is 'n Zoom, of ten minste nie 'n Zoom meeting nie, baie keer is 'n live broadcast soos hierdie mos, maar soos 'n Zoom meeting. En 'n Zoom meeting op sy eie is baie soos 'n seans mos. Want baie van die tyd is jy soort van, Karen, is jy daar? Karen, ons kan jou hoor, maar ons kan jou nie sien nie. Karen, jy weet daai tipe van ding. Hey, hallo Annetjie, hallo, hallo. Ek sien daar is 'n paar van julle wat inloer, jy is baie welkom solank jou vrae vir my te beginne vra in die comments. Ek sal maar kyk hoe dit werk, ek gaan deels aan die kant op die kamera moet werk en aan die ander kant op die rekenaar net om almal se vrae in te kry. Ek het gedink wat ek wel mee gaan afskop is sommer 'n bedanking hierso, dat ek skat dan net tot hier kom. Ek begin so met jou te sê, vir die span by Bosners, spesifiek Zandre de Beer. Yes, dude, thanks man. Zandre hulle het vir my 'n vlogger kit gestuur, wat ek nou verkoop. Ek het die ouder hom gekoop. Dis by Bosners en dit is wat ek nou vandag toets om met julle ouens te gesels. Ek sal wel 'n link op 'n stadium in die comments op plaas, as ek nie eers klaar is met die live video ding, en dan kan julle ouens wat dalk ook vlogging doen, of ten minste daarom net wil online met mense gesels, of het nou via Skype is, of WhatsApp, of wat ook al. Ek glo die kwaliteit is baie, baie goed. Ek kan myself mooi sien, ek glo julle kan seker my ook mooi sien, en dan die microfoon kwaliteit natuurlijk ook baie goed. Ok, so dankie vir Zander, hulle van Bosners vir daai, en dan is daar, ek wil nou nie eintlik name noem nie, maar ek gaan spesifiek met Toistes net gou gesels. Toistes het 'n groot aandeel gehad aan hierdie. Dis 'n vrou wat diep in my hart ingekruip het, en wat voel op hierdie stadium van haar lewe, sonder om nou in verskriklik baie detail in te gaan, voel sy maak nie 'n verskil nie. Toistes, jy doen. Jy het 'n verskil in my lewe gemaak en jy maak 'n verskil in al die mense wat hierdie video kyk. Glo ek, want ek meen as dit nie vir jou was nie, het ek nou nie gesit en met die wag om Jane, met die diere gesit en amper sê ek stront praat nie. Ok, so, Shanana. Dan, tot my groot verbasing, ek sien hier's 'n paar befaamde name wat online gekom het en vir my voor die tyd 'n paar boodskappe ook gestuur het. Kobus en daai ouens, dankie. Ek waardeer dit regtig baie dat die Afrikaner, ek sal nou nie sê volk nie, maar as 'n trop, as 'n gemeenskap by mekaar trek. Hier is soos ek sê 'n paar leiers in ons gemeenskap wat ook by ons aangesluit het vandag. En terwyl ons praat van gemeenskap, wil ek gou vir julle ouens bietjie stats gee. Net so interessant het, die ou wonder altyd wie sit en kyk na die goed. Nou goed, die trop, soos ek sê, ouwens, is nou al oor die 45.000 mense, waarvan so 42.700 van ons in Suid-Afrika is. Namibië met 1.300. In Australië, hallo Australië, 275. In Nieu-Zeeland, my niggie onder andere in Nieu-Zeeland, 256 van julle. In die UK, daar is 'n paar van julle wat destyds vir my gewerk het, wat julle self in die UK bevind. Daar sê, hallo aan julle ouens, United States of America, Erika Degenaar. Hallo Erika, ek sien sy loer nou en dan in op my video's. Canada 60 van hulle, United Arab Emirates 50, De Nederland 47, Botswana 35, en aan die kleiner lande, Ierland, Zambië, Duitsland, Mosambiek, Saudi-Arabië, China, België, Swaziland, Irak, Frankryk, Egypte, Taiwan,
Portugal, Indië, Tanzanië, Brazilië, Qatar, Zweden, Kenia, in die Congo, in Mexico, in Angola, Vietnam, Zimbabwe, Denemarken, Singapore, Indonesië, Zwitserland, Zuid-Korea, Malawi, Italië, Kuwait, Spanje, Brunei en Griekenland. Ons is omtrent versprei oor die hele wêreld heen, so dit is vreeslik lekker om met almal te gesels. Sommige gelyktydig is 'n trop. Spesiale melding, soos ek sê, aan my van my vriendinne in die sandpit in Jeddah. Marietelle, hallo. Hey, daar sy, daar's Pix. My awesome niggie van Nieu-Seeland so pas ingeloer en gesê sy is hier so, ag, dis so lekker om met jou te gesels, ou Pix. Ons ek raak sommer aangedaan. Anyway, alright. Julle is met waai met die vraag, soos ek hier is 'n AMA of Ask Me Anything. Ek weet nou net nie precies hoe dit gaan werk, of ek alles ooral gaan kan sien wat julle my vraag nie, so ek sal moet switch tussen die ou voentjie en dit wat ek hier op skerm het. Ek gaan so lang van die vraagies beantwoord wat mense voor die tyd ingestuur het. Die Bochumiane vraag het, dat ek my gou aanraak, ek hom net gou kry. Ja, die Bochumiane wat ek so van praat, ouens ja, Bochumiane is 'n woord wat nie bestaan nie natuurlijk, hy is nie in die woordeboek nie. Bochumiane is 'n versamelnaam wat julle ouens self mee opgekom het, tot my groot verbasing. En ek het hom verder gaan verdeel in Bochumian, met 'n hoofletter J, Bochumian en Bochumianas, so dis die mannelik en die vroulik, Bochumian en Bochumiana, as julle gewonder het waar die Bochumiane vandaan kom. Dis maar 'n versamelnaam, dis 'n self opgemaakte een. Ons het 'n bietjie druk op die wat se die woordeboek vir die Afrikaanse taal en kyk of ons hom in die woordeboek kan kry. Sal dit nou nie awesome wees. Alright, ek moet gou Facebook aan hierdie kant loods dat ek net kyk of julle ouens al vir my vra het, want ek dit wys nie natuurlik oral op skerm aan die kant nie. Kom ons loer gou. Okay, sover nog niks, so ek gaan aan met die gewoones. O, hier is iemand wat gevra het, beteken het van die Bochumiane, is ek dan in die brandwag Bobbejaan? Nee, self aangestelde brandwag Bobbejaan, is nie dat iemand my verkies het nie, is baie autokraties hier so. So ja, die ironies genoeg blyk in Magalieskruin in Pretoria. Ek het meer in die valleise kant toe getrek, maar op een stadium bo in die berg gebly, so ja, dis ironies in Magalieskruin. Pretoria, waar nou lekker oor die vallei kan uitkyk, op een klip sit soos een windhond op een lang aftrane. Dit sit die wêreld in bespied. Nou, so gepraat van die wêreld sit in bespied, ek is nogal ou wat redelik uitkontak is met wat om my gebeur. Ek leef in redelike kluisenaars bestaan, dis nie die een ding. Die ander ding is dat ek weier om nuus te kyk. My hoofbronne van nuus is Marula Media. En nou en dan verifieer ek natuurlik deur middel van News 24, maar ek het al lank al besluit dat die politici ou verskriklik ontstel en jou hoë bloeddruk gee, so ek bly weg van die ou 8 uur nuus af. So, ek dink in daai geval hou jy nog kontak met realiteit, en jy is nie maklik beïnvloedbaar nie, sou ek sê. Ek dink, ek probeer my nie laat insleep deur allerhande goed in die nuus en die gewone hoofstroom goed in nie. Ok, dan kom ons kyk, wie het nog ietsie gevra. O, hier is nou meer rondom Bochum. Hallo Tilla, yes, how's it, lekker om jou te sien, dis my netste Facebook vriend. Hoor jy, so gepraat van Facebook friends, julle ouwens, baie dankie, ek kry verskrikkelijk baie friend requests, wat natuurlijk nou nie veel help nie, want onthou, ek is baie besig op my Bochum page as wat ek op my eie profiel is. Ek op my eie Facebook profiel gaan omtrent boggerol aan. So, jy mors half jou tyd om vir my te gaan Facebook friend request stuur, dit help nie veel. Weet, daar gaan redig nie veel aan nie. Ek verstout nie om te sê, ek het laas in die begin van die jaar iets geplaas. So, friend requests, nee,
Dan daar is 'n klomp wat wou weet so half skalks en met 'n knip oog, weet die oom, is hy beskikbaar tipe van ding. Jy kan so tussen deur die lyne lees. Weet julle ouens, ek is om dit nou plainweg Afrikaans te noem, ek is lam van lat en plat van sak. So. nee, weet jy, nie werklik nie. Maar dankie, daar's van die vrae wat my nogal laat bloos het op daai onderwerp. O, okay, dan Marianne weet, kyk Noord en Bochum voort, waar dit vandaan kom en wat dit beteken en die oorspronklike ene wat ek gehad het, wat die marulas en al daai mooi dinge was. Dit was oorspronklik my slagspreuk geweest. Marulas en al daai mooi dinge, sinoniem met lewensvreugde en dankbaarheid, sou ek sê. Dit was vir my in die begin die marulas en al die mooi dinge. Dit sluit ook my aan by die hele plan rondom Bochum se winkel, is dat ek vir julle kwaliteitprodukte en mooi goede, weet unieke goede gaan neersit, so marulas en al daai mooi dinge. Mooi ryk marulas vir die trop. En dan die, kyk Noord en Bochum voort, het ek nou die dag vinnig oor gesels. Dis ook aan die een kant van my lewensfilosofie of 'n uitkyk, dat jy besluit oor ek skud die negatiewe rondom my af. Heeltemal, ek fokus net op 'n positiewe ding. Nou, daai positiewe ding kan enigiets wees. Dit kan gewone hoop wees, of as jy Hare Krishna is, dan kyk jy in jou rigting. As jy Christen is, dan is jy gerig natuurlik op jou skepper. So, kyk Noord en Bochum voort, beteken maar net dat, weet, lig hou se kop, hou jou kop hoog, gaan in 'n rigting en weet, jy gaan by jou bestemming uitkom, wat dit ook al mag wees. Dankie Linda. Ek sien Linda het so vinnig gesê, ek is skerp, baie dankie. Ja, ek dink, ja, op hierdie stadium is ek woes op my sene wees natuurlijk, ouwens, 'n live ding, dis baie, baie moeilik om te weet, hier sit honderde mense vir ou en kyk, roofkykers insluitend. En na die tyd kan ou natuurlijk gaan kyk hoe sleg lyk jy op die video en het jy gestotter en gestamel. So ek skryf, dink ek, beter as wat ek op hierdie stadium live aanbied. Maar dankie as julle, dink ek is skerp. Okay, kom ons kyk gou. Annie wil weet, gepraat daarvan, ons gekyk na jou humoristiese skryfstyl. Kry ek inspirasies van my lewe af, of is dit fiksie wat ek uitdink? Weet julle ouens, nee, min daarvan is actually fiksie. Ek dink 'n groot klomp van my goed, al is dit humoristies geskryf, is wel, het wel te doen met goed wat in my lewe gebeur het, en wat ek dan maar net humoristies gaan, een humoristiese flavor gee, humoristiese geur bysit. So dit is gebaseer op eie wederervaringe. Baie keer moet ek maar bietjie tussen die lyne deurlees om die hartseer agter dit te sien. Maar hy is wel daar. Daar is baie keer maar 'n tikkie hartseer. Ek steek dit baie keer net goed weg. Okay, stel weet, waar kom ek aan my uitlatings? My spitsvondighede. Is die ouens. Dit is oor erflik, dink ek. Ek dink hierdie kry ek my ma. So ek sê, my ma het 'n verskriklike goeie sin vir humor gehad. Sy en 'n lang lys van most embarrassing moments wat sy baie goed hanteer het. So ja, dit kom van ma af. Ek dink dit kom definitief van ma af. Sy het 'n goeie sin vir humor gehad. Dan ja, maandjie, die grootste les, dis reg. Die grootste les wat ek my ma geleer het, was juist gewees om te kyk of jy soveel as moontlik mense rondom jou kan opvrolik. So jy moet soveel as moontlik van die mense rondom jou se dag daarom maak. En ek sien ek kry dit daarom wel reg. Daar is van die mense wat terugkom en sê, weet jy, okay, die koningslag mem, whatever ek ook uitgedink het, party oggende, het jy het weer laat kans sien vir die dag. So dis goed. Kyk, kom ons kyk, wat inspireer my? Weet jy, julle ouens doen. Dis vir my baie keer so die man in die hart, as ek actually feedback kry. Weet, soos Linda nou hier gesê het, dis heerlik om na my te kyk en te luister, en ek glo seker van my goedjies te lees ook.
Maar dit is baie keer inspirasie van julle ouens se kant af dat jy net bloot 'n comment los op 'n post wat ek geplaas het. Onthou, veral om te skryf is 'n verskriklike alleen ding, né? Jy sit net maar daar, jy het nie 'n audience soos wat ek nou het nie, en selfs nou is dit net eensaidig, want ek meen ek sit in gesels met my foon actually, daar is nie iemand wat regtig antwoord nie, ek kan nie sien of julle hiervan hou of nie. So skryf self is 'n baie eensame ding, is 'n eensame beroep, want jy kry nie terugvoer totdat jy die goed plaas nie, en selfs dan, weet, dan sit net 'n haha of 'n like. Dit help baie keer as julle ouens net comment en sê, weet jy, dit was vrek snaaks, dit het my dag gemaak, dit help baie, dit inspireer ou om weer lekkerder te skryf. Kyk, kom ons kyk. Paar hoogtepunte. Jesus, weet jy, hier's 'n paar gewees, weet jy, ek het al 'n paar persentjies in goeie gekry. Ek gaan gou net like krap. Ek dink ek het spesifiek een van hulle wat ek reg aan die begin gekry het nog hier by my. Ja, is nie te ver gebeur nie. En maar as jy hierso is, ek het hom nou nog nie in 'n raampie nie, maar dit hierdie is destyds reg aan die begin. Het een van die troplede van my byvoorbeeld hierdie gedoen na sketsboek sommer net. Dis nou nog toe ons die tuin in die groenvellies gehad het, toe sy die Bochum Jaan of die Bochum geteken met die twee vellies by. Dis goedjies soos die ouens, dis regtig, jessie man. Dis freaking awesome om sulke goedjies te kry. Dis die een wat ek so vinnig aan kan dink. Weet, ander hoogtepunte, ek sal moet gaan dink, daar's gewoonlik daar's so baie. Dis ek meen ons is al amper 5 jaar in, nê? 5 jaar, so ek sal moet 'n lysie gaan maak van daai. Ek kan nie so off the cuff vir julle ouens sê wat is hoogtepunte nie. Ek weet net ons is baie naby aan die 5 jaar merk en ek glo mos daaraan dat om 'n oornag 'n sukses te word, moet jy omtrent 10 jaar aan die gang bly met 'n ding en dan raak jy nou oornag 'n sukses. En ek kan onthou ek het op 'n stadium net ek gesels daaroor. Ek weet maar Rula het 'n profielartikel op my gedoen spesifiek oor die entrepreneurskap. En die Bochum Valleys en waar dit vandaan kom en dis meer, maar dit het my regtig gegaan oor deursettingsvermoë. Weet 'n ou moet jy moet vasbyt, jy moet 'n langafstand atleet wees om 'n besigheid 'n sukses van te maak. Ek kry ons jong mense verskriklik jammer deesdae want jy sê ons om jou eie ding te begin deesdae, dis nie so maklik soos ons ouer garde dit gehad het wat jy direk na skool kon jy sommer gaan verpleeg of jy's army toe, jy het uniform gedra, jy kry daar 'n ou salaris en dan gat jy. So ja, yes, om by eie voete te kom sommer net aan die begin. Baie triekie. Ek wil gou kyk, miskien kan ek daai ding in die hande kry, dan kan ek sommer vir julle ouens vlugtig voorlees. Want ek weet ek het daarso het ek 'n paar pointers gehad vir ouens wat hulle eie besighede wou begin of reeds 'n besigheidjie het. Ek kyk of ek gou daai ene kry. Strenter. Ok, daar is ons nou. Dit is net afskrol tot by daai. Ja, sy Marinay Lawrence by Marula het hierdie gedoen. Artikel in my gesprek gehad. Kom ons kyk gou. Ek moet nou net gou soek, ouens, sorry. Ja, ek sou gesê het, doen sover moontlik alles self, nee, dis die een ding wat ek gesê het, is, as jy jou eie ding wil begin, doen soveel as moontlik van die goed self, jy is regtig jack of all trades, jy moet leer om Photoshop te gebruik, leer om, wel, soos hierdie, sit en gesels met jou mense, as jy nie weet hoe nie, gaan kyk op YouTube. Deesdae is ou baie bederf met YouTube. As jy nie weet hoe om 'n ding te doen nie, whether it be programmering of 'n website aan die gang te kry, hoe werk e-commerce, wat die hel is 'n SSL certificate, daar's 'n lang lys van, weet, hoe neem ek foto's van my produkte, daar's 'n lang lys van, maar YouTube, that's it. Gaan YouTube toe vir daai, daar's enigiets onder die son deesdae. Soos ek sê, die nuwe generasie is bederf daar. Ons ouer garde moes biblioteek toe vir daai. En selfs dan is dit maar limited. Jy's maar beperk tot wat in die biblioteek is. Dan die volgende ding natuurlik is jy het nodig om 'n uitstekende kwaliteit produk te hê.
en dan innoverende bemarking te doen rondom daai en dink bietjie buite die boks. Weet jy maar nie die gewone die skaapies wat die trop volg nie. Dink bietjie buite die boks. Kry vir jou soos in my geval 'n boggompie. Boggompie kuier nou by 'n plekkie bo in die sentrum vir die naweek of vir die week nog, maar kry vir jou iets soos daai, iets wat saam met jou die brand kan doen. In my geval ou boggompie is my gelukbringer. So, boggompie is, en ek is ook al, wel, in hierdie geval, skies, is nie boggompie self nie. Boggompie, die oorspronklike ou sit tans in Linwood, sy ma is in Jeddah, maar die het wat ek nou van gepraat het, en die boggompie wat hier rondswerf is een van sy stand-doubles. So ja, ou boggompie, sy stand-double is op hierdie stadium my staatmaker en my gelukbringer en die ou wat julle nou en dan op camera sien. Dit het alles te doen met die hele bemarkingsidee. Dink bietjie buite die boks. Regtig, doen dit anders. Ek meen, daar is so baie tegnologie buite wat jy kan mal gaan. Ons garde het nie met Facebook, Instagram, Twitter, YouTube en daai goed groot geword nie. Gebruik daai tools. Dan ouens die ander ding en daar moet ek tog maar vir die ouer garde sê, weet jy, ons werksethiek, ons ouens het harde werk, lang ure, opoffering, dis vir ons half run of the mill, dit is vir ons al so tweede natuur, dat het, weet jy, werk 16 ure dag, wat is nou fout daarmee, terwyl ek voel dat die jonger garde baie meer kan doen, baie meer kan uithaal en wys. Ouens, ek wil nie te kritisch klink nie, maar ja, werk, jy sal moet werk, ouens, lang ure harde werk, opofferings, en soos ek sê, dit vat so 10 jaar, dis lang afstand, jy moet diep asemhaal en vir lang kan gaan met daai asem. So, wees ook bereid om harder te werk as wat jy in jou lewe nog ooit vir iemand anders gewerk het, daar is nie so harde baas soos jy self nie, en dit gaan oor selfdissipline, ouens, dit is, jy werk net so hard as wat jy, die sukses wat jy wil hê. Dan het ek ook hier gesê, indien deursettingsvermoë en ywer nie twee van jou sterkste punte is nie, laat vaar jou idee sommer nou. En dit is wragtig so. Nou, as jy moet maar skouer in die wiel sit, soos die ou mense gesê het. Ok, het ek gaan kyk of daar nog iets is wat julle ouens my wil weet. Ok, so ver lyk het my redelik straightforward, daar is nie iemand wat enige ander vraag het nie. Is dit, ek gaan nou so half stomp moet eindig, laat ek gaan kyk of ek daarom net ten minste iets vir julle ouwens het vluchtig. Dis nou anders as net Bobby Jan klim die berg. As ek sê, hier is nou rarig so off the cuff gedoen. As julle ouwens enige vraag het, laat waai in die comments, ek is heel bereid om dit te antwoord. Ok, Johnny, daar sê, waar gaan Bochum? Johnny, weet jy, ek gaan vir jou die Marula artikel somme pys, dit gaan heel moeilik die makkelijkste wees. Let's kyk, gaan daar. Vet, nou moet ek net eers weer hier uitkom. Excuse, en as ek sien myself nog twee plekke gelijk, dit is woes. O, krisis, nee, daar had ek het weer gedoen. Het is erg hierdie. Nee, ek gaan jou na die tyd met antwoord, lyk het vir my, Johnny. Ek wil gauw, as jylle ouwens my net een gap kan gee, wil ek gauw sommer net skryf een story, een ding gaan kry, ek gaan nou sommer op die website, dit gaan heel moeilik die makkelijkste wees. Ek sal maar meer na my humoristische goed gaan kyk, want ek weet die hartseer goede, dis maar of, gaan lees my die hartseer goede met die, selfs al rook jy nie, moet jy my hartseer goed gaan lees met een sigaret in die bek en een wijnkie in die andere hand. Dit is net een waarschuwing. Kom ons kyk meer na die humoristische goed, ek soek sommer gauw vir julle ouwens iets waar het vinnig sal lees. Weet jy nou, natuurlijk wil hy vir my al wat artikel is wys wat ek al ooit geskryf het, maar nie gepubliseer het. Kom ons loer gauw. Ok, daar is bykie lang, hoitie, toitie, pijnproever. Ach, weet jy, ek wou so graag
Ek gaan nou dalk mense hier in die gesig vat met die ene, maar ok, ek dink ek gaan hom tog vir julle ouens doen. Ek het in 2018 het ek 'n ding geskryf wat ek getitel het Berg Bobbejaan blameer Facebook groep vir eensaamheid en ballingskap. Nou die van julle wat nou al lank genoeg hier is, dit is nou al 'n rukkie gelede, nee, julle sal dalk hierdie ene onthou. So ekskuus dat ek nou hierdie gaan met voorlees, ek het nou nie so voorberei dat ek om julle uit my kop uit het nie. 'n Onlangse Facebook plasing het weer herinneringe uit my verlede opgediep en ou wonde oopgekrap. Ek het besluit dat die pad van genesing tog dalk daarin lê om hart oop te maak teenoor die trop. Eens op 'n tyd was ek 'n sprankelende, alleenlopende individu, 'n borrelende Bobbejaan wat iets vir die samelewing kon beteken. Die oorgrote meerderheid van die grappies wat ek gemaak het en geken het, met smaak kon vertel het, was relatief skoon, selfs al was baie van hulle ietwat storig en opgediep uit die oude doos. Sosiale afsondering in 'n kluisenaars lewe het my genoop om destyds in 2014 by die X van die Ooste, dis nou die EKS, sonder die kappie, ne? X, ach, sonder die apostrofie, X van die Ooste groep aan te sluit. Tijdens die oriëntering is my nasate nagegaan, my alpsoet geïnspekteer en ek selfs 'n afslagkoupon van 'n haarsalon geleë in die hoitie toitie ooste van Pretoria ontvang. Oop mond het ek daagliks gade geslaan hoe dit M. die Moerige, nou ek het daar nou maar M. die Moerige gedoop want dis nie haar regte naam, haar magtige admin scepter swaai en dagdrome verwoes, terwyl oom L. die afgetrede Laveld Leeu, ook nie sy regte naam nie, nou en dan dwarsklappe onder iets niks vermoedende diere uitdeel. Nou sien, oor die algemeen vermoed mense dat wanneer jy stil is, jy ook dom is. Dis egter eers wanneer jy uiteindelik jou bek rek, dat mense vir 'n feit weet, jy is wragtig waar so dom soos grond. Nou, dom Bobbejaan wat ek toe nou is, maak ek toe my eerste fout en gaan rek ek toe my bek op 'n dag wat nie naasten by 'n maandag is nie, en as groepreels. Daar is klaarblyklik 'n ongeskrewe mond oopmaak slegs op maandag, andersins hou jy jou smoelreel wat op die groep geld, wat Aapstus nou glad nie van geweet het nie, jy sien. Die daarop volgende stofstorm was ook die geniepsige tik oor my knopperige kneukels, het my steeds nie daarvan weerhou om kwinksla op 'n Dinsdag te beginne kwyt raak. Op 'n stadium het ek selfs die Vrydag grense gaan toets en gewaagd 'n woordraaisel op die groep geplaas, onbewus daarvan dat M. die Moerige en oom L. die afgetrede dubbel L. onweerswolke besig was om onheilspellend saam te pak. Een mooie maandagoggend in 2015 plaas 'n dame, dalk Margaret, ons sal dit nie weet nie, die volgende op die groep, heel moontlik omdat die korrekte benaming vir reispapier haar totaal ontgaan het. Sy, nou ek gaan hom woordelik lees en dit is, hy lees moeilik want die spelling is ook nou nie wafers nie. Opsoek, O-P-S-U-K, opsoek. Nou, ouwens, opsoek, weet jy, dit is een van die woorde wat my eintlik, daar kry ek het weer, redelike kramp in die gat gee. Vir die simpel rede, opsoek is actually twee woorde. Opsoek is iets wat jy naslaan, as jy iets gaan opsoek, een woord, dan is jy biblioteek toe met die ding. Opsoek na is eintlik opsoek, twee woorde. Ek is weer eens opsoek, hy is goed opgeneek, hy is een woord en hy is verkeerd gespel. Opsoek na. Nou die rest van die ding, soos ek sê, opsoek na daai velle wat jy aan die onderkant van jou koek sit. Nou ja, omdat ek toe, het pier en nieuwsgierigheid in die comments van die plasing, en as ek sê, rarig net nieuwsgierig, ek het net gevra, wat die moer is 'n koekvel. En ek is van daar af se muur verban uit daai Waltuin uit. True story, that's it. Wat ek meen, vang maar net weer. Eers nadat ek vir meer as 'n week lank so letty lang lip styl aan die buitekant van die Waltuin se heining op en af geloop het,
het een vriendin van my uiteindelik daarin geslaag om daai sad story uit my uit te trek. Ek was 'n emosionele wrak. Ek was snot en trane getraumatiseer. Nou die vriendin het sonder my medewete en toestemming by oom Louis die Lavel, excuse, dan noem ek sy naam, oom L die dubbel L gaan mooi broodjies bak. Met die gevolg dat my sensuur onder luidkeelse prosesse met gepaardgaande dreigemente en vrees aanjaande handgebare natuurlik toe nou gelig is. Ek is toe weer toegang gegeen tot die wildtuin. Mens, die son het op die savanna geskyn, lang gras het gewuif van die ligte bries. Daai Circle of Life klankbaan van Elton John. Circle of Life. Het saggies in die agtergrond gespeel. Kameelperre het in akasia boomtoppe gevreet. Dit was regtig compleet soos 'n scene uit die Lion King uit. Die idilliese illusie het echter nie lank gehou nie. Want toe die breinlose bobbejaan wat ek is, gaan plaas ek toe vroeg in 2016. 'N vierhoekie raaisel op 'n Sondag. 'N trivia titbit op 'n donderdag en 'n snaakse mem op 'n Woensdag, 'n gesegde, 'n koonslag en 'n kopkrapper op 'n Dinsdag. Windgat van my, né? Jong, toe is die gort gaar. Oom L die dubbel L kontak my sommer per PM onmiddellik. Laat weet, daar's 'n som totaal van 3 mense. Daar's 3 mense van die sowat 27,000 wat op die stadium op daai groep is. Wat steen en been gekla het oor my posts. My plasing op Dinsdag tot Sondag is 'n blatante oortreding van die Wildtuin Kleuterskool reëls. En dit word in 'n baie ernstige lig gesien. Dat my aapstreke sal nie langer geduld word nie en dat ek moet wyk, Satan Bobbejaan wat ek is, gaan net wyk. Ek vou toe maar weer my bondeltjie besittings toe in 'n vaadoek, ek knoop dit aan 'n digitale wandelstok vas en ek vat toe nou maar drypster die pad. Nou dan kan jy, dit is nou soort van end scene, wrap up scene, soortgelyk, is amper so Lone Ranger fliek, jy weet. Jy sien die geboe, tragiese figuur, wat net binne beeld so regs van die jungle gym afgeëts is teen die sonsondergang, wat so agter die horison sak. En dan word die silhouet so al hoe kleiner, soos wat die ou bochomjaantjie nou wegstap in die toekoms in. En dan, die Bobbejaan klim die berg wat ek in die begin van die video gespeel het, speel het dan net baie stadiger uit, Bobbejaan, en dan roll credits, en dan fade to black. Nou, toe, wat ek toe nou doen, is om vir oulaas 'n steekie in te kry, toe vier ek die volgende dag 'n saldo aan daai 3 wyse dwaase van die ooste, wat in 'n moere ingemouwen het in die vorm van 'n briljante skreeusnaakse mem, wat ek sal kyk of ek hom ook in die comments vir julle ouens kan plaas. So, ek het toe net geskryf daar aan die 3 dwaase wat gekla het oor my kwinksla, gesegdes, kopkrappers, trivia feite, skreeusnaakse mems en vierhoekie raaisels op die X van die Ooste groep. Dubbelpunt. Don't be a dwaas. Be lekker. Dit was egter 'n leë gebaar. Sedert die ballingskap het ek my totaal onttrek van ander diere. Ek is 'n skaduwee van die Bobbejaan wat ek eens was. Ek skrik my boeglam vir vinnige bewegings. Weet, as daar iets skieliks, dan skrik ek my gaai af. 'N Spiertjie langs my linkeroog, dis het so onwillekeurig begin spring. Dis amper soos daai in die Pink Panther movies, het daai Pink Panther se baas mos. As hulle inspekteur van die inspekteur Clouseau praat, dan begin daai oog al so spring. My oog het so begin spring elke keer as ek verby 'n haarsalon geloop het en ek kry die akeligste aapstuipe, as ek net haarsproei ruik, dan gaan ek heeltemal. Nou, horripiep was voorheen 'n woord gewees in die woordeboek. Daai tyd kan ek onthou, horripiep was iets wat ek elke dag gekry het na daai ondervinding. Nou, gelukkig destyds is daar 'n ondersteuningsgroep gestig, genaamd X van die Ooste. Jy speel om EX, EX. Nou, dis al die X'e, met ander woorde almal wat op die Ooste groep was, die X van die Ooste, met die EKS,
is toe nou na X van die ooste. Soos in, jy het met iemand kennis gemaakt, getrou en al die goed, en toe het nie gewerk nie, en nou is het jou X, daai X, X van die ooste. Ek maak nou en dan daar het draai, al is het bloot om stories uit te ruil met die wat ook daar was. Wie se dagdrome ook oornag in akelige nagmerries verander het. Soms lag ons te lekker, wanneer ons terugdink aan die goeie ou dae in die Wildtuin kleuterskool. Ons deel screenshots van gekoesterde memories, soos bijvoorbeeld die koekvelle post. Dis echter bloot een lach met die traan. Dis een klein pleister op een groot seer, wat jare der jare nog steeds sukkel om te genees. Soms gaan sit ek op een hoopie in die hoek van die donker kamer, so op my hurke, met traantjies wat so rol oor my Bobbejaan gesig heen. Dan flits iem die moerige sy autokratiese boodskapies herhaaldelik voor my verby, soos een skuifie projector wat vastgehaak het.